Goeiemôre. Die een wat ons almal nooit gedink het is dat ons het nie geweet dat eendag ons gaan by die plaas werk toe ons klein was nie. En ons het nooit dit gedink of gedroom nie, maar jy weet mos nou nie waar sit die toekoms vir jou nie, en vandag is ons by die plaas en ons het nooit gedroom dat ons gaan by die plaas werk nie. Wat ek probeer sê is dat dit is baie belangrik om 'n visie te hê waar jy groei en nie op moet skep nie. Kan jy, what is it? Don't give up, né? It makes sense, ja. Don't give up, pastor. Ja, don't give up. Moet nie moet afskep nie in jou drome nie. Ons kan maar hier sit vandag, maar die Here weet wat gaan ons môre wees. Maar wat ek probeer sê is dat toe jy klein is, jy drome gehad dat jy wil dit wees, maar dit kom dit nog nie tot daar uit nie. Maar wat ek probeer te sê, dat moet nie stop droom nie. Op God se tyd al jou drome gaan waar word. Ja. Ek sit met verskillende leiers agter my en hulle het ook drome en ek vertrou op die Here dat op die regte tyd gaan hulle drome waar kom. Klink jy wat? Ja. So we must not give up. Maak nie saak waar is jy nie, waar is jy op daai oomblik. Elke ding wat jy gaan is tydelik. Ja. Vir my boodskap nou vir die charges. Die charges moet begin mense mooi treat op die plase. Want dat baat is 'n charge nie, sy favor die wit mense en sy verkoop ons mense staan vir die waarheid, want kom sê ek so dat die boere gaan nooit op jou begrafnis kom nie. Sy kan maar hoe goed is vir hulle. Hulle waardeer nooit vir ons. Hulle waardeer niemand by die plaas nie. Maar ja, dis hoe wat mense is. Ek is nie rassisties, maar dis die waarheid. En ek sê dat mense werk hard op die plase, maar hulle word nooit bewaardeer nie. Die plase maak toe sodra die seisoen klaar is. Mense word nooit waardeer. Die wit mense begin mense waardeer. Dat moet hulle begin waardeer. Otherwise, dis sonde vir God se oë. Dis 'n sonde wat hulle nie van weet nie. Ek gaan vir hulle sê, want ek is niemand bang nie. Ja, maar Here seën, dankie.